'n hartlike welkomstwoord aan julle elkeen vanmôre. Ek dink die videokamera is aan. So ons gaan voort, ons wil ook hulle wat na die opname gaan kyk en luister, ons wil ook vir julle sê baie hartlik welkom by hierdie nagmaalsgeleentheid. Ook ons inwoners by huis Jan Foster. Dis lekker om so ietsie, al is dit dan 'n deels virtueel, ook vir julle te kan bedien vanuit die gemeente en dat ons ook weet ons is aan mekaar verbind deur die bloed van Jesus Christus. En dit maak dat ons nader aan mekaar is as wat ons gedink het. Ek wil graag net die van die wat belangstel en wat nou altyd saam met ons Sondag namiddag die padloop van die Bybelskool. Ons begin nou met die kerk as onderwerp, 'n baie opwindende onderwerp. So dit gaan voort 5:00, die van die wat belangstel in my kantoortjie daar in die gemeentesentrum. En ons kan ons onder die versorger warm stel as dit koud raak of koud stel as dit warm raak. Goed, kom ons raak stil voor die Here. Son van geregtigheid, skyn tog in hierdie donker tyd. Laat die strale uitsig bring in die nag wat ons omring. Breek deur elke donker poort met die ligglans van die woord. Maak dit lig, verdryf die nag en bring die dag waarop ons wag. Amen. Here groet u elkeen, ook vir my in kruis, en hy sê welkom in my teenwoordigheid. En hierdie welkomstgroet kom van God ons Vader, in Christus Jesus ons Here, en deur die werking van die Heilige Gees. Ek wil graag saam met u gedeelte lees in Prediker. Prediker is 'n besondere boek, is deel van die wysheidsliteratuur in die Bybel. Dit is toegedig aan Salomo, en hierdie wysheidwoorde wat hier geuit word is 'n getuienis van 'n kind van die Here wat vra. Eintlik is Prediker een groot stuk filosoof wat deur die bril van die geloof na die wêreld kyk en omstandighede, maar wat dieper vrae vra as wat meeste mense gewoonlik vra. En dan wil ek graag saam met julle lees uit Hoofstuk 5 vanaf vers 12. Ek het nou aangedui vanaf vers 17, maar kom ons gaan so 'n bietjie hoër op na vers 12. Ek het in hierdie wêreld 'n bitter swaar ding gesien. Dat 'n man rykdom opgaar en dit vir hom ellende bring. Hy doen verkeerd sake en verloor die rykdom. Hy het intussen die vader van seun geword en die kry dan niks nie. Selfs van hy kaal uit die wêreld uit soos hy daarin gekom het. Hy kan niks met hom saamneem vir al sy inspanning nie. Ook dit is 'n bitter swaar ding. Presies soos hy gekom het, so gaan hy. Wat help dit dat hy hom verwind afgeskoof het? Hy sny die res van sy lewe in die donker, in smart, ellende en bitterheid. Ek het ook iets gesien wat goed is. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet onder al die gesog op hierdie wêreld. Dit kom 'n mens toe vir die hele leeftyd wat God ons skenk. God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. So 'n mens dink skaars na oor wat in sy lewe gebeur. So vol is hy van die blydskap wat God gee. Kom ons konsentreer veral op die woorde van vers 17. Ek het ook iets gesien wat goed is. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet. Broer, suster, familie, Prediker is 'n boek waar ons hoor God is die gewer van die goeie. Maar
omstandighede toelaat dat hierdie wonderlike dinge ophou. En daarom is die goeie dinge in ons lewe altyd tydelik, relatief, onvoorspelbaar en onseker. Een van die probleme, reken ek, van ons tyd is dat ons so baie vir die dag van môre doen en as het ware in die hede alreeds vir môre lewe, dat elke dag deur ons vingers slip. Nou sê die volkskundiges en mense wat studie doen oor die mens as objek, as fenomeen, dat die westerse mens, en kom ons wees nou maar eerlik, ons woon in Afrika, ons woon op hierdie kontinent, ons ken is anders nie, ons baie liever hierdie land en vir hierdie kontinent waar ons woon, pragtige natuurtonele en ongeskende vlaktes, en so meer. Maar daar sit maar tog in ons 'n stuk westerse, hoe moet ek dit noem, 'n stuk westerse oriëntasie. In die sin dat ons geneig is om te leef vanuit die hede na die toekoms. Ons is geweldig toekomsgerig. Terwyl die Afrika mens tradisioneel vanuit die verlede leef na die hede. Terwyl ons met verlange uitsien na die nuwe dag, môre, ander kant die horison, daardie nuwe môre as die ekonomie gaan verbeter, daardie môre wanneer die misdaad gaan afneem, dan het ons eintlik maar vandag opgemors. As ons so oormatig toekomsgerig lewe, dis natuurlik ook goed, maar dit het ook sy slegte kante. En op die slegte kante, lyk dit vir my wil prediker ons 'n bietjie opwys. God gee lewe net dag op dag. God gee vir ons die lewe net een dag op beslag. En partykeer is vandag onregverdig toegegee, partykeer is vandag vol teëspoed, maar ons het ons altyd 'n keuse. Jy is nooit 'n slagoffer van jou omstandighede nie, al dink jy so, want jy kan keuses maak. Jy kan altyd kies, selfs al is dit die kleinste keuse onder die son. En dit is wat van ons mens maak. Nou, vandag, die 12de Julie 2020, is jou beste keuse. God vra dat jy sal kies vir vandag, vir nou en vir geluk. Ons moet kies, maar ons moet natuurlik ook dit skep. Blydskap gaan nie elke oggend vanuit die hemel op ons skoot neerval. Jy moet geluk vind in die kleinste dingetjies. In die alledaagse moet jy geluk vind. 'n Klasmaat vir my, Ernst Conradie, wat professor is by die Universiteit van die Weskaap, skryf in hierdie aardse spiritualiteit baie besonders in sy boek Waar op dese aarde vind 'n mens op. En dan sê hy, mooi luister, 'n aardse spiritualiteit, wat is dit? 'n aardse spiritualiteit. Dis die eie tydse ervaring van dit wat ons te bowe gaan. 'n Aardse spiritualiteit word die beste bemiddel deur dit wat gewoon, alledaags, konkreet, materieel en aards is. Anders vervlugtig so spiritualiteit al te vinnig en al te gou. En dan lei dit tot dualismes tussen liggaam en siel, tussen materie en idees.
wees. Tussen hemel en aarde. Tussen tyd en ewigheid. En dit vervreem ons van hierdie lewe wat ons nou lewe. Jou vreugdes lê in die eerste plek in die klein gelukkies wat jy skep, wat jy kies vandag. Gaan weer vir 'n slag en gaan sit langs jou kind en kyk in sy of haar oë en sê vir hulle wat 'n kosbare skatte hulle in jou lewe is. Gaan weer 'n bietjie kuier by jou ouers as jy nog die voorreg het om ouers te hê of dalk een van hulle te hê. Kyk vir 'n slag verby die foute wat verby is en sien die stukkies liefde raak waarmee hulle jou en my van kleins af omvou het en opgevoed het. Gaan drink 'n koffie in Spur of ergens elders saam met 'n goeie vriend en praat oor vandag en praat oor die mooi en praat oor die goeie wat God in jou lewe gee en tot stand bring. Gaan klink 'n glaas met jou man en vrou. Die Jode het in Hebreëus nog steeds die bekende uitspraak as hulle 'n glasie klink, dan sê hulle legaim op die lewe. Pragtig, né? Cheers en proost en skal en wat hy val waar hy wil is niks seggende. Goed, legaim sê kom ons drink 'n glasie of 'n koffie of wat ook al op die lewe. Ek dink ons doen dit te min. Jy sien, dis daar waar die lewe bruis. Dis daar waar die regte soort lewe te vind is. Dit help veel dat jy jou afsloof vir vandag om geld te maak vir een dag. Wanneer jy dit dan so dink ons baie dit gaan geniet. Maar jy sit hier en nou opgeskeep met stres en hartaanvalle en ongelukkigheid. Dan sterf jy voor jou aftrede en wie gaan dit dan geniet? Los dit. God gee net vandag vir jou en vir my. As jy vandag deur jou vingers laat glip, dan laat val jy die lewe self deur jou vingers. As jy dit nie reg kry om vandag vreugdevol te wees nie, kan môre en oormôre ook nie anders lyk nie, glo my. Moenie dat die lewe jou opleef en dat die lewe jou onderkry. Moenie oorleef nie, maar leef. Leef die lewe en doen dit met vreugde. Strooi klein porsies hiervan uit in die lewe van elkeen wat jou pad vandag kruis. Dalk het jy nie 'n tweede keer nie. Maak op so 'n manier ook hulle lewe wat jou pad kruis 'n bietjie beter. En Stefan Joubert, wanneer hy hier rondom ook iets skryf, sê hy, so bemeester ons dan ook die kuns van die lewe. So bemeester ons dan ook die kuns van die lewe. Die nagmaal wat ons nou gaan gebruik. Hierdie bietjie wyn en hierdie broodjie, en Jurita was so oulik om al die broodjies vir ons individueel toe te maak. Omdat ons nie mekaar nodig aan hierdie coronavirus wil blootstel. Dankie daarvoor. Hierdie brood en wyn, hierdie aardse middele wat ons gaan neem, hierdie tekens, bemiddel wat ons te bowe gaan. Dit is evangelie spiritualiteit wat ons nou
vul met die ewige. Kom ons kyk vinnig na die 6 betekenisse van die nagmaal. Die nagmaal is in die eerste plek 'n gedagtenismaaltyd. Ons dink na oor dit wat ons mee besig gaan wees. Dis 'n waarborgmaaltyd. Hierdie tekens waarborg vir ons, so seker as wat ons dit neem en deel maak van ons liggaam en daarom ook van ons gees, so seker het ons deel aan Jesus se verdienste, se straf, se betaling, se vrymaking ook van jou en my sonde. Dis 'n gemeenskapsfees. Ons het met mekaar gemeenskap. Maar ons het ook gemeenskap met die Here self, deur sy Heilige Gees wat hier teenwoordig is. Dis 'n toekomsmaaltyd. Ons dink ook na, nie net aan nou, ons weet hierdie Jesus kom weer. En daarom moet ons lewe ook, dis die ander kant van die saak natuurlik, né? Daarom moet ons lewe ook toekomsgerigtheid hê. Daarom moet ons ook weet die graf is die laaste stasie van my aardse lewe. En maak ek genoeg voorsiening? Is my lewe vol genoeg totdat ek daar uitkom? My hele oriëntasie vir hier en nou en môre en selfs ook die lewe na hierdie lewe word beperk en begrens deur die dood. Dit is alles deel van die toekoms in hierdie maaltyd. En dan in die 6ste plek is dit 'n dankbaarheidsmaaltyd. Ons gaan dankbaar lewe vir dit wat ons ontvang het. Om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, familie, is dit nodig dat ons onsself in die teenwoordigheid van die Here ondersoek voordat ons van hierdie brood eet en hierdie bekertjie wyn drink, sodat ons nie 'n oordeel oor onsself bring nie. Wat beteken dit? Dit beteken doodgewoon dat ons sal nadink oor ons lewe. Nie net oor ons sondes, dat ons sal nadink oor ons hele lewe. Oor ons verhouding met God. Ons verhouding met onsself en met mekaar en met hierdie ekologie, hierdie wêreld, hierdie wonderlike natuur wat God gegee het en wat binne ons lewe. Daar is dingetjies, sondetjies. Dit is maar sonde, né? Sonde, daar's 'n klein en groot sondes nie. Daar is maar sondes wat ons met ons gedagtes gepleeg het, met ons woorde, met ons dade. Daar is ook verkeerdhede soos om dinge te versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Daar is ook sondes van besittheid wat verkeerd was of is. Laat ons hieroor voor die Here verootmoedig en laat ons dan vasglo dat ons oortredinge vergewe word op grond van die verdienste van ons Here Jesus Christus. En laat ons ernstig streef om met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur 'n ware liefde teenoor hom en ons medemens te lewe. Ek gaan u nou nooi om te staan en dan gaan ons die nagmaalslied sing. Adi het gesê sy kan dit begelei en ek was so bly want dit verskyn nie in die liedboek nie, maar dit is 'n pragtige lied. En dan wil ek vra dat ons staan as ons die lied sing en nie so sien hierdie praat van vuilheid en sondigheid wat ons ook vir die Here wil hê en vra dat die Here ook wanneer ons hierdie brood en wyn neem, hy ook ons sal aanraak deur sy Gees. Kom ons staan en sing die 3 strofes.
besondere geleentheid wees waar die Here vir ons wil vertroos en wil versterk, wil toerus vir ons aardse lewe, vir die alledaagse, vir die nou, maar ook vir die môre. Ek reël so dat ons die tekens oudergewoonte weer uitdeel, eers die brood, dan die wyn. Die broodjies is in die middel toegemaak, so jy hoef nie bang te wees dat ons mekaar aansteek nie. Wees versigtig met die neem van die glasie, dat jy maar net op die glasie raak, want ons wil mekaar respekteer. Ons wil nie mekaar onnodig in die vreeslike virus gee nie. So, ons gaan nou aan die tekens uitdeel, en dan hou jy dit in ons instelling doen, en dan gebruik ons dit saam. Die brood wat ons breek is gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet, dink daaraan en glo dat sy kosbare liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons vergiet is gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo
dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening van al ons. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Die offergawes kan by die deure ingooi en mag die Here saam met u loop hierdie week. En dit wat u doen, kom ons gaan konsentreer hierdie week om te leef vandag. Die hele dag te vul met dit wat die Here vir ons gee en ons besig wees so mee te handel dat ons in ewigheidsperspektief daaraan gee. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en teenwoordigheid van die Heilige Gees bly met julle